Cell C, the power is in your hands. Ja, ons gesels vir jou lekker selfone en wat Cell C alles vir jou en jou besigheid kan beteken vanmôre. Goeiemôre Johannes Spies. Môre so aan. So ek sien al die advertensies van die S8 en ek kyk kwylend na dit. Wat doen ek as ek ook eene wil hê? Dis 'n ongelooflike foon so aan en dit is vir my baie lekker om hierdie nuus aan julle mee te deel dat hierdie splinternuwe S8 nou joune kan wees vir 1,399 'n maand. So dit werk uit op R350 'n week. Maar kom ek sê vir jou presies wat kry jy by? Jy kry 30 GB data in 'n maand, onbeperkte oproepe, onbeperkte SMS'e met die splinternuwe S8 Samsung. So dit is absolute moed. Almal moed in SMS vanoggend dat ons met jou kan gesels en vir jou kan sê hoe kan ons hierdie foon by jou huis aflewer. Nou, Cell C kan nie net vir jou as persoon iets beteken nie, ook vir groot en klein besighede. Hoe werk dit? Ja, Swanie is reg. Besighede het verskillende behoeftes. Jy kry groot besighede met ongelooflike baie werknemers, dan kry jy baie kleiner besighede. Jy kry besighede wat die heeltyd buite die kantoor is, op die konstruksiepasele. Dan kry jy ander besighede wat die heeltyd moet inbel terug kantoor toe. So daar's iets vir elke een en ek wil graag die besigheidsmense wat vanoggend luister aanraai om in te SMS dat ons jou kan vertel wat presies ons het vir jou en vir jou spesifieke behoeftes. Het jy 'n klomp trokke op die paaie? Stuur julle vir mekaar gereeld boodskappe met WhatsApps of video's. Want in daardie opsig kan ons vir jou sê, kry vir jou WhatsApp bondel vir R12 ekstra en jy kan onbeperkte WhatsApp stuur. En dis absolute moed vir besighede. So asseblief SMS in vanoggend, jy word dan 'n besigheidskliënt en ons help jou van daar af. En dis Cell C in jou naam na 0841230000. Vertel vir my 'n bietjie van closed user groups. Ja, dis byvoorbeeld een van die goed wat ons aan besighede bied. So vir 'n addisionele fooi van R99 'n maand, almal wat deel vorm van hierdie groep, kry dan 'n addisionele 850 minute by. Wat eintlik beteken almal kan soveel na mekaar toe bel as wat jy wil. So dis 'n baie groot aanwins ook vir besighede. Die minimum is 5 lede wat daaraan moet behoort, so dit kan selfs in groot gesinne gebruik word. Jo. Iets wat baie belangrik is vir mense deesdae as hulle pakket koop is data. Ja. Wat is die beste data deel wat jy tans het? Vir my ongetwyfeld, hy's R8,99 'n maand en hy gee vir jou 200 GB 'n maand. Maar verder by dit kan jy nog 14 SIM-kaarte byvoeg. Wat beteken mense kan nog na mekaar toe bel en jy kry 'n addisionele 1000 minute wifi calling. Dis geweldig baie inligting so aan. Dis hoekom ek dink ons luisteraars moet eerder net in SMS dat ons vir jou kan sê presies wat jou behoefte is. Wat se foon soek jy? Waar trek jy? Wat is jou behoeftes? Mense soos finansiële adviseurs en mediese reps moet asseblief ook in SMS sodat ons vir jou kan sê hoor jy betaal heeltemal te veel vir jou foon. As jy dit opbreek en jy kyk, as jy heeltyd ligtyd moet bylaai of data moet bylaai, hoeveel spandeer jy op die ou end van die maand op jou foon? So dis almal kandidate vir die 30 GB onbeperkte oproepe, onbeperkte SMS'e vir R1,399 'n maand. Dis 'n ongelooflike pakket. Ja, dit klink omtrent goed om waar te wees en nog boonop dit kan jy dit kom aflaai by my huis en alles is uitgesorteer sonder dat ek 'n voet verroer het. Ek moet net 'n vinger verroer en jy SMS. Ja, ons bel jou terug in Afrikaans en ons verduidelik vir jou wat jou behoeftes is. Dit is absoluut moeite werd om net te hoor dat jy te veel betaal en wat 'n wonderlike nuwe pakket jy vir mense kan bied. Baie dankie Johanie. So doen dit nou, maak seker jy betaal nie te veel vir jou pakket nie en jy kan dalk daai nuwe S8 foon kry saam met al hierdie voordele. So jy SMS jou naam en Cell C nou na 0841230000. SMS Cell C na 0841230000.